Ah. Hmm. Nie kyk nie. Hey oom, even die mense in Marabastad kan jou hoor. Het jy dit gehoor? Ek het nou net gepoep. Jaga, boy dit weg na die ander kant toe. Ek wil dit nie ruik nie. Nonsens, dit ruik soos butterflies. Dit was nie ek nie, ek het nie gepoep nie. Dit was daai tannie daar. Ek het al gesien. Jy is a savage! Peanut!